Dit is dinsdag 12 september en die tweede thema van gebed waarover ons vandaag reflecteer is een gebed van dankbaarheid. Psalm 100 is een mooi voorbeeld hiervan. Dank psalm. Juig tot eer van die Here, allemaal op aarde. Dien die Here met blijdschap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hij heeft ons gemaakt en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kind. Gaan sy poorte binnen met dankliedere. Sy tempel met lofsange, dank om, prijs sy naam, van die Heere is goed, want sy liefde is al geen einde nie, sy trouw dier van geslag tot geslag. In Lukas 17 lees ons die verhaal van 10 melaatse mans, wat deur Jesus genees word, terwyl hulle op pad was om hulle self vir die priesters by die tempel te wys, soos wat Jesus beveel het. Lukas vertel dat net een van die 10 mans omdraai, om vir Jesus dankie te sê. Natuurlijk gaan hierdie verhaal oor baie ander dinge ook, maar dit herinner ons om dankie te sê vir die gebede wat verhoor word. Ons is dikwels gretig om een gebed vir iets te vra, maar dan vergeet ons om dankie te sê wanneer die Here vir ons voorsien waarvoor ons vra. Daar is een ou lese wat lei, soos ons bid, so glo ons. En so leef ons. Wat waar is vir ons gebed, is waarschijnlijk waar vir ons levens ook. Wanneer ons leer om dankie te sê vir God, vir die manier wat hy ons gebede verhoor, leer ons om ook meer dankbaar te wees teenoor ander mense in ons levens. Dink vandag terug aan iets waarvoor jy in gebed gevra het, en wat die Here vir jou voorsien het. Sê vandag opnuut in gebed dankie, vir die Here daarvoor.